Ek het so ruk gelede 'n karakter ontmoet. Sy naam is Willem. Hy is seker maar beter om net sy naam te noem. Ek kry hom in die dorp vandag. Ons gesels. Hy sê ek het daar so 'n gestookte dingetjie daar by my by die huis. Hy's amper so sterk soos chirurgiese spirits. O, jene. Hy sê jy vat net een proppie vol van hom, nee. Dan knip jou oë toe van onder af boontoe soos 'n hoender. Nou gesels seker die ou. Nou sê hy vir my, nou hy kom nou seker ook agter, ek is ook 'n karakter. Hy sê vir jou sal ek dan wil sien as jy dronk is die dag, hoe jy dan gaan aangaan. Is nou eintlik 'n kompliment, maar in elk geval, hy vra vir my, weet jy hoe is Kojak met sy bleskop? Weet jy hoe is Kojak dood? Ja, ek weet nie hoe hy dood is nie. Hy is dood aan 'n gebreekte nek. Hoe so? Dit was baie vinnig en gou gewees. Kyk, Kojak het eens lank stil gestaan en window shopping doen. Toe kom King Kong aan. King Kong kom toe daar aan, hè. Toe sien hy hom aan vir 'n roll-on botteltjie. Toe gebruik hy hom ook sommer vir 'n roll-on botteltjie. Toe breek sy nek en toe is hy dood. Daar Kojak tot sy einde gekom. Nee, o, jene. Dis nou als in dieselfde gesprek. Nou gesels ons so en nou ek vra het 'n bietjie uit oor hoe mense se selfone tot 'n einde gekom het. Hoe dit in die water geval het en al die goede, né? Nou het hy nou altyd, hy sal mos nou altyd 'n storie hê. Hy sê hierdie een nou, hy was 'n bietjie hoog op die coke gewees. 'n Bietjie de mekaar. En hy soek toe sy, wag, stop gou, stop gou. Hy soek toe. Daar is die storie nou reg. Hy wil toe met sy foon, wil hy nou op sy foon iets tik. En hy is nie so lekker by mos so op die regte note nie. En hy tel die calculator op wat net soos sy foon lyk. Maar hy besef dit nie. En hy sien die foon is vrek. Hy sien die foon is vrek en hy vervies hom net daar. En hy gooi daai calculator doel een kant stukkend. Hy het mos nou, sy foon is dan nou vrek. Hy het hom maar net 'n rukkie terug gecharge. Hy sê sal die foon van hom wat nou regtig sy foon is, nie daai oomblik in sy broeksak begin lui nie. Hy skrik hom nugter. Hy sê daar lê die foon aan stukkend te gooi. Nou las 'n ander vriend van my wat nou bygekom het, las hy ook 'n stelletjie by. Hy sê hy ken 'n ou. Hy wou 'n selfie geneem het van hoe hy gepiep het. Ai, genade. Hy het nou die besigheid geselfie het met sy foon. Toe piep hy sy foon dood.